Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is in die boek Spreuke, besig om te soek vir lewenswysheid. En baie van die lewenswysheid wys my wat ek foute gemaak, dalk in my verlede, wat ek goeie besluite geneem en wat kan my vandag help om goeie besluite. Kom ons kyk na vandag se Spreuke 15:22 sê: "Sonder beplanning loop planne skeef. Sukses is afhanklik van baie raadgewers." Hierdie is een van daai versies wat moeilik is, né? Eerstens, sonder beplanning loop baie goed skeef. Daai is maklik. Ons hou van beplanning, né? Ons lê in die bed en ons dink deur ons planne en ons maak korttermyn en mediumtermyn en langtermyn planne. Hoe gaan ek die huis afbetaal? As jy boer is, die lande, wat gaan ons doen? Wanneer plant ons alles? So beplanning is ons mee okay. Ek en jy hou van beplanning. Ons probleem is baie keer met die baie raadgewers, hè. Ons besluit self, wat weet ander mense, hoe weet hulle van my huis? Ek het eendag in 'n huweliksberading gesit, toe sê die vrou bietjie krisis, toe sê die man, ons moet hierdie goed by ons huis hanteer. Hoekom moet ons nou na 'n vreemde mens toe gaan en hy moet praat oor ons huwelik? Ons is baie keer, hè, raadgewers, wat weet hulle van my? Hoe kan hulle my help? Spreuke sê tog, daar's 'n plek. Daar's ruimte vir raadgewers. En wat van vandag? Vandag maak jy 'n bietjie meer oop vir ander advies, vir ander wysheid, vir ander raadgewers. Jy beplan en jy wag vir die wysheid van ander en dan kombineer jy dit en jy vra die Here om jou te lei. So wat van vandag, maak ons bietjie oop vir wysheid van ander mense, wysheid van ander advies en mense wat met ons praat oor die lewe. Kom ons bid saam dat ons meer teachable sal wees vir ander mense se wysheid. Hemelse Vader, U het al soveel mense soveel goed geleer. En die ou spreekwoord, ek hoef nie die wiel te herontdek nie. Here, baie dankie dat U ons help daarmee, dat ons kan luister en leer by wyse mense. Here, maak ons ore oop, maak ons hart oop om vandag te leer en wysheid te ontvang van ander af. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.